Geliefdes in ons Heer Jesus Christus, vandag in die prediking staan ons stil by Deuteronomium 32 vers 35. Deuteronomium 32 vers 35 gaan ons saam lees. En in hierdie hoofstuk sien ons, as ons daar aan die begin by vers 1 kyk, dat dit 'n lied is wat Moses op bevel van God voorgedra het aan Israel. En in vooruitskouing met 'n blik op die toekoms het die Here vir sy volk, nie vir vreemde volke nie, vir sy mense, vir sy kerk die volgende waarskuwing gegee. Hy het geweet dat daar goddeloosheid onder sy mense, onder sy kerk, onder sy volk gaan wees, en hy het hulle lank voor die tyd gewaarsku hoe hy gaan reageer. Kom ons lees vers 35 saam. My kom die wraak toe en die vergelding. Op die tyd as hulle voet sal wankel, want die dag van hulle ondergang is naby, en wat oor hulle beskik is, kom gou. Ek lees dit weer. My kom die wraak toe en die vergelding. Op die tyd as hulle voet sal wankel, want die dag van hulle ondergang is naby, en wat oor hulle beskik is, kom gou. Kom ons bid saam. Hemelvader, U het ons in U huis verwelkom soos enige ander Sondag. U het ons geseën soos wat ons ons lewenslank al beleef. U goedheid en U trou is nooit ver nie. En Here, in U wysheid het U dit so beskik dat U as herder beide die stok en die staf gebruik. Dat U die stok gebruik om as ware aan te jaag en ook soms seer te maak, en dat U die staf gebruik om nader te trek. En daarom vra ek, o Here, mag U stok en U staf vandag hier in ons kudde werksaam wees. O Here, te veel gebruik ons U slegs om dit wat ons graag wil hê te probeer kry. Te veel word U slegs maar die trappie waarop ons trap om by dit wat ons wil uitkom, uit te kom. En te min, o Here, kom ons voor U in gebrokenheid. En daarom, wanneer ons by vers 35 vanmôre stilstaan, o Vader, breek ons asseblief, dat ons in gebrokenheid voor U opnuut op U sal fokus en nie op wat ons by U kan kry nie. Werk asseblief in ons harte. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Geliefdes, die preek wat ek vanmôre voorhou is 'n verkorte weergawe van Jonathan Edwards se groot preek met die tema Sondaars in die hand van 'n toornige God. Ons het dit etlike Sondae reeds afgekondig en vanmôre is die tyd hier en is dit ryp dat ons daarna moet kyk. Toe ek klein was daar 'n sekere kyk wat my ma en pa my gegee het. En as ek daardie kyk gekry het, dan het ek geweet dat ek sopas te ver gegaan het. En dat dit wat gaan volg, droewig gaan wees.
Nou, in Deuteronomium 32 vers 35 doen God dit met sy volk. Hy kom sê in soveel woorde vir hulle, dit is wat gaan volg, wees gewaarsku. En hy praat hier vooruit met godlose, ongelovige Israeliete. Mense wat tempel toe gegaan het. Mense wat feest gevier het. Maar wat God nie geken het nie. God doen ontelbaar goeie dinge vir sy mense, vir sy kerk, vir ons, vir sy volk van destyds. Maar hulle reaksie pas nie. Dit wat gegee word en dit wat gekry word, stem nie ooreen nie. God kom na sy wingerd toe en hy verwag vrugte, maar hy kry distels. Hy verwag oorvloed, maar hy kry gebrek. En daarom vir hierdie verontmoedigingsdiens fokus ons vanoggend op die frase op die vasgestelde tyd sal hul voet wankel. Op die tyd wat daarvoor bestem is, sal hul voet wankel. En onthou God praat met sy volk, nie met vreemdelinge nie. Nou daaruit moet ons die volgende verstaan. Nommer 1, dat die goddelose verwoesting naby is, dat het nie ver is nie, en dat het is amper soos wanneer iemand op gladde ijs oor 'n diep rivier loop. As jy ooit op 'n ijskaatsbaan was, sal jy weet hoe maklik 'n mens kan val. Dis die eerste ding, hierdie persoon is op dun ijs. Nommer 2, dat daar die verwoesting wat gaan kom, skielik, en onverwags gaan wees. Jy gaan dit nie sien kom nie. Dit gaan jou tref. En wanneer jy dit tref, dan sal jy weet. Hier is die vinger van God. Hy het dit so bestem. Nommer 3. Dat wanneer hulle val, dit hulle eie toedoen is. Dis nie iemand anders wat die skuld kan kry nie. Dit is maar net hulle en hulle self, wat die oorsaak is. Soos wanneer jy op gladde ijs is, is dit maar net jou eie gewig, wat nodig is om te val, niks meer nie. En die vierde ding is, en dit is 'n baie belangrike punt, die eerste drie het gegaan oor die type gevaren waar die een wat sonder God is verkeer. Maar die vierde ding, en ek wil dit beklemtoon, al wat daar die persoon sonder God staande hou, is die God wat hulle terg met hulle sonde. Al wat die persoon reg ophou, is God, die een wat hulle met ongeloof uittart. Hoor dit baie mooi. Psalm 73 vers 18 en 19 beklemtoon hierdie gedagte. Hy sê, U stel hulle op gladde plekke. U laat hulle in pyn val. Hoe word hulle in 'n oomblik 'n voorwerp van verbasing? Op die vasgestelde tyd sal hulle voet wankel. Ons sê dus vir mekaar dat sonder God is daar niks wat jou oor die hel uithou, behalwe sy wil nie. Dis slegs sy besluit, dat jy nog nie in die hel is nie. En hierdie gedagte moet ons behoorlik uitpak, want is 'n groot gedagte. Nommer 1, niks kan God keer nie. Niks kan sy besluit, ongedaan maak nie, daar is nie 'n hoër gesag waartoe geappeleer kan word nie, God se besluit is finaal, hy het die laaste sê. Nommer 2, sonder God verdien jy die hel. Hoe jy oor die saak voel, maak nie saak nie, God se wet is die wet wat tel. Die wet is die wet. Nommer 3, dit beteken,
dat daar reeds goeie rede is hoekom God jou nou op hierdie oomblik, as jy sonder hom is, in die hel moet gooi. Dit is die realiteit. As sondaar, sonder God, is daar elke moontlike rede en elke moontlike aanmoediging dat hy dit nou op hierdie oomblik kan doen. God het ook reeds sy gedagtes oor jou opgemaak. Jy is reeds verhoor en reeds veroordeel. Psalm 3 vers 18 sê dit so mooi, hy wat in hom glo word nie veroordeel nie, maar hy wat nie glo nie, is al reeds veroordeel, omdat hy nie geglo het in die naam van enige gebore seun van God nie. Dit is baie lief vir Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad. Vers 18 lees ons dikwels mis. Hy wat nie glo nie, is reeds veroordeel, omdat hy nie geglo het nie. Nummer 5, wanneer jy nie 'n persoonlike verhouding met hom het nie, kyk God dus na jou op dieselfde manier as wat hy na die siele kyk wat nou reeds in die hel krul van pyn. Trouwens, sy toren oor jou sonde kan dalk groter wees as die toren van sommige wat reeds in die hel is. En ongelukkig is dit waar ook van sommige mense wat op hierdie kerkse banke al vir jare lang sit. Die rede hoekom God wag voordat hy die sonder hom van sy goedheid afsny, is nie omdat hy ons sonde ignoreer nie, is omdat die tyd nog nie reg is nie. Die poel van vuur word egter voorberei en is gereed vir almal wat daarvoor bestem is. Dit wag. Die swaard wat vlam en flikker is skerp en dit hang oor ons koppe. En die afgrond van die hel het sy mond oopgemaak en is gereed. Nommer 7 lees ons byvoorbeeld in Lukas 11 vers 21 dat die duiwel gereed is om sodanige mense te gryp. Die duiwel, as jy sonder God is, hou jou dop, is by jou. Hy staan en wag, en hy is reg soos 'n uitgehongerde leeu wat op sy prooi wag. En al wat hom terughou, is God. Maar as God hom die dag loslaat, sal hy dadelik op hulle afpeil. Die agste punt van wat ons goed moet verstaan is dat in die siele van die wat sonder God is, werk die helse begeertes, die helse manier van dink en die helse manier van lewe en doen. En as God die hel in ons nie terughou en in toom hou nie, sal daar die vuur in ons dadelik duidelik sigbaar word en in hoog brand. Gaan kyk maar in Jakobus 3, waar daar maar net oor ons tonge gepraat word en daar gesê word, die tong is 'n vuur wat uit die hel uit aangesteek is. Ons lewe dus dikwels volgens die beginsels van die hel en dit word sigbaar in die pyn wat ek kry, maar ook in die pyn wat ek dikwels uitdeel. Hierdie pyn wat ons uitdeel en ontvang hier op aarde is maar die saad van die helse vuur wat kom. En dis 'n realiteit. Maar net omdat die dood nie nou rondom ons sigbaar is nie, net omdat ons die deur waardeur ons hierdie gevaar betree nie nou voor ons oop is nie, beteken dit nie dat ons veilig is nie. Kan enige oomblik weggevat word. Ons maak baie keer staat op ons gezondheid, op ons slimmigheid, op ons voorsiening, maar dit beteken niks nie, want ons geen skans wat ons kan oprig, wat ons teen God kan veilig hou nie. En as jy dis nie 'n persoonlike verhouding met God het nie, is dit amper soos wanneer jy oor 'n vrot houtbrug, wat oor die hel gespan is, probeer loop. Jy kan die swak plekke nie sien nie. Jy weet nie wat die tree gaan wees wat jou deur laat val nie. En dan kom die 10de punt. Jy moet dit mooi hoor.
Daar is geen verplichting of rede aan Godse kant. Hoekom maar jou genadig moet wees as jy sonder hom is nie. Daar is geen belofte wat hy aan jou gemaakt het. Geen niks wat hy aan jou verskuldig is om jou genadig te wees as jy sonder hom is nie. Want al sy beloftes is in die Here Jesus ja en amen. En al sy beloftes is slegs in die Here Jesus vir jou toegankelijk. Sonder Jesus het jy geen belofte waarop jy kan aanspraak maak nie. Het jy niks waarin jy kan vashou wat jy vir God kan voorhou en sê Here wees my genadig nie. Dis slegs in Christus beskikbaar. En jy kan dit nie kry voordat jy nie in Christus glo nie. Kom ons vat hierdie 10 punte saam. Ek wil dit vir ons bondig probeer saamvat. Daarom is dit so die mens die hand van God oor die afgrond van die hel gehou word. Hy verdien die vier oond en is alreeds daartoe gedoem. Die hel wacht op hom, die duivel wacht op hom, die mond van die hel is vir hom oop, die vlamme skiet rondom hom op en is gereed. Die vier wat in sy eie hart opgehoop is, strei om uit te breek en daar is niks binnen sy bereik wat hom enigszins kan red nie. Kortom, hy het geen toevlug en niks om aan vast te hou nie. Al wat hom op hierdie gegeewe oomblik, op hierdie tyds te bewaar, is die absolute ongebonde wil en voorsienigheid van een vertoorende, van een kwaai God, wat onder geen verpligting staan om enige genade te wys nie. En toch stel die sondaar nie belang in een redder of een middelaar nie. Wat een posiesie is dit nie om in te wees nie. Nou dat ons hierdie vers uitgepak het en die Bybelse gedagtes rondom hierdie vers op die tafel gesit het, moet ons na een paar toepassings gaan kyk. Lieve broers, lieve sisters, die doel van hierdie preek van Johannes en Edwards is nie om ons net die woede van God te wys nie. Die doel van hierdie preek is juist dat onbekeerdes in ons gemeente opgewek moet word tot ware geloof. Om te reageer op Jesus. Sonder Christus is daar niks meer as lig tussen jou en die hel nie. En is net God, die een wat jy vertoorn, wat jou staan hou. Jy beleef dit miskien nie so nie. Jy dink dis miskien versigtigheid of gezondheid wat jou aan die gang hou, maar dit beteken niks nie. Dit beteken net soveel as 'n spinnekopweb wat 'n rots moet probeer keer. Dit gaan nie werk nie. Die oordeel van God is soos 'n groot klomp water wat opgedam is en dit raak net meer en meer. Hoe langer dit opgedam word, hoe groter word dit wat kom. Die oordeel oor jou goddeloosheid is nog nie losgelaat nie. Die vloed van Godse wraak word teruggehou, maar jou skuld hoop op. En as God sy hand voor daai vloedsluis wegvat, sal dit in 'n onkeerbare woede uitbreek. Dis slegs die wil van 'n toornige God, wat deur geen belofte gebind word nie, geen loyaliteit teenoor jou as ongelowige het nie, en onder geen verpligting teenoor jou staan nie, maar dit alles terughou. En so is dit met elkeen wie se hart nog nie deur die gees van God verander is nie. As jy nog nie wedergebore is nie, is jy in die hande van 'n toornige God. En het is slegs sy vrye wil wat verhoed dat jy nie nou op hierdie oomblik in die hel val nie. Maak nie saak hoe min jy van hierdie waarheid hou of nie. Maak nie saak hoe min jy hiervan oortuig is of nie. Jy sal uiteindelik oortuig word. Die God wat jou oor die afgrond van die hel hou,
soos wat een mens een spinnekop of een grillerige insek oor die vuur vasthou, het een afskie in jou, sondaar. Sy toren oor jou brand soos een vuur, en hy kyk na jou as iemand wat vir niks anders goed is as om in die vuur gewerp te word nie. Jy is 10.000 maal meer afskuwelik in sy oë as 'n sondaar as wat 'n giftige slang in jou oë is. As jy nie laas nag reeds daartoe is nie, reeds hel toe is nie, is dit omdat hy jou toegelaat het om vanmôre wakker te word. Daar is ook geen ander rede hoekom jy sedert jy opgestaan het behoue gebly het nie, as net God se wil. Maar sondaar, sien jy die gevaar? Jy hang aan 'n garingdraadjie, terwyl die vlamme van goddelike oordeel onder jou brand. In enige oomblik kan daardie garingdraadjie smelt. Hoe sal jy God dan oortuig om jou genadig te wees? Nou, besonder wil ek op vier punte ingaan wat ons moet toepas, wat ons moet verstaan. Geliefdes, dink vir oomblik net oor wie jy veroordeel as jy God veroordeel. Wie jou verafskie as jy so as sondaar voor hom lewe. Jy staan onder die oordeel van die enigste lewende God. Toren van mense sal verby gaan, toren van konings en die woede van prinse sal uitgeblus word. Maar toch word hulle oordeel, hulle woede, hulle word ek ons meer gevrees, omdat hulle jou besittings in jou leven kan vat. Maar hulle is wurmpies voor die levende God. Lukas 12 vers 4 en 5 sê, en ek sê vir julle vriende, moet nie vrees vir die wat die lichaam doodmaak nie, maar vrees hom, nadat hy dit doodgemaak het, by magte is om jou siel in die hel te werp. Nommer 2 moet ons ook dink aan die felheid van Godse oordeel. As jy sonder Christus is, gaan hy jou sonder genade oordeel. Wanneer God jou sien vir wie en vir wat jy is, en hy ook sien dat sy oordeel jou verpletter, dat het vir jou te veel is om te dra, gaan hy nie sy hand terugtrek nie. Hy gaan nie genade gee nie. Hy gaan maar net bloot meer uitstort. Maar God staan nou gereed om vir jou genade te gee. Jy mag nou huil met die hoop om genade te kry. Het sal nie verniet wees nie. Maar wanneer die dag verby is, sal selfs jou droewigste en treurigste snikke in gille te vergeefs wees. Dan is jy verlore. Jy sal geheel en al verlore wees, en hy sal geen besorgdheid oor jou hê nie. Hy sal nie omgee wat met jou gebeur nie. Trouwens, ons lees volgens Spreuke 1 vers 26 en 27, dat hy sal spot en lag. En iets wat my hart aan stukke geruk het, toe ek dit gelees het, is jy, Jesaja 63 vers 3, ek lees eers vir ons die vers, en dan sê ek vir ons wat daar staan, ek het die pers alleen getrap, sê God, en ek het hulle getrap in my toren, en hulle vertrap in my grimmigheid, so dat hulle lewensap op my klere gespat, en my hele gewaad bevlek het. Hoor God se afskie. Hoor God se haat oor sonde, jou sonde. Sy felheid, sy misnoë. Al weet God dat jy nie die gewig van sy almagtige oordeel kan hanteer nie, sal hy nie omgee nie. Maar hy sal jou eerder onder sy voet vertrap, sonder genade, vermorsel. Jonathan Edwards skryf, hy sal jou bloed uitdruk totdat dit op sy kleed spat, sodat dit sy klere bevlek.
Hij zal jou nie net haat nie, hy sal totale afskuw vir jou hê. Dis die felheid van Godse oordeel, en ons moet dit hoor. Ons sien God dikwels net as hierdie liefdevolle God, en hy is dit vir sy kinders. Maar ons ignoreer hierdie ander deel van hom, omdat ons ongemaklik is daarmee, maar die woord spreek duidelik. En as die derde punt wat ek graag wil uitlig, dink na oor die feit dat God van die begin af vir twee dinge voorberei. Een, om die uitnemendheid van sy liefde aan sy kinders te toon. Hy wil hê dat sy kinders aanhoudend honger moet wees vir sy liefde en dat hulle aanhoudend nog meer en meer en meer daarvan kan kry. Hy berei van die begin af met dit in gedagte voor. Dit is die eerste ding, maar daar is ook 'n tweede ding wat ons dikwels mis. Hy berei ook van die begin af voor om die felheid van sy haat vir sonde duidelik sigbaar te maak. As jy dus nie in Christus is nie, weet dat God lank reeds vir jou ondergang voorberei en dat dit sal gebeur. Dink daaraan dat hierdie oordeel ewig is. Dit moet verskriklik wees om hierdie oordeel vir 'n oomblik te beleef, amper soos wanneer jou hand in iets warm brand en jy dit kan wegruk en dan het jy baie pyn. Toch sê God baie duidelik dat hierdie oordeel vir ewig sal duur. Daar is geen genade nie. Daar is geen hoop op verligting nie. Hoe verskriklik is dit nie vir die siele wat reeds daar is nie. Dit is ook die verskriklikste toestand vir die siele wat in hierdie gemeente is en nie wedergebore is nie. Dit is waarna jy op pad is. Luister asseblief. Gee aandag. Ek weet nie wie jy is nie. Ek weet nie waar jy sit en luister nie. Maar God weet. En daar is genoeg rede om te dink dat daar onder ons nog 'n klomp is wat nie veilig is nie. Daar is dalk 'n klomp van ons wat aan hierdie preek sal dink wanneer jy die dag in die hel aankom en dit dan eers gaan onthou, want dan is dit te laat. Dalk is dit vanmiddag reeds vir jou te laat. Ons weet nie. En daarom moenie gerus wees voordat jy veilig in die arms van Christus is nie. Moenie tevrede wees voordat jy nie kan sê, maar hy is my Here en my God en my verlosser nie. Jy het nou geleentheid. Jou Here staan met oop arms en pleit en hy staan by die deur van sy koninkryk en hy roep met 'n groot stem. Hoe verskriklik moet dit nie wees wanneer jy op daardie dag van oordeel in sy genade oorgeslaan gaan word nie. Jy het nou geleentheid, soek hom. Ja, die mense se hart is verhard, en hulle skuld word by die dag groter, en ons verwaarloos ons siele. Nog nooit was die gevaar so groot, dat ons in hardheid van harte en in blindheid van verstand, maar net gaan voortploeter nie. Ongetwyfeld is dit nou soos in die tyd van Johannes die Doper, waar daar staan, die byl lê teen die wortel van die boom, en daardie boom wat nie goeie vrugte dra nie, sal afgekap en in die vuur gegooi word. En daarom, liewe broer, liewe suster, jy wat tans buite Christus is, ontwaak. Vlug weg vir die komende oordeel. Vlug soos Lot daar by Sodom en Gomorra, moenie omkyk nie. Nie bly staan nie. Vlug dat jy nie omkom nie. Amen. Geliefdes, ek wil kans gee. Kom ons gee so 5 minute vir stil gebed. En
Daarna zal ik voor ons met een gebed afsluiten. Kom, ons sit net so, dan buig ons die hoofde. O Heere, leeg net met my sonde las, hou ek u verdienste vas. Ek kom om vergeving vra. En hoe groot is die wete nie, u het ook my skuld gedra. Wat kan ek self doen, o Heere, om my sonde te versoen? Sou my hart met ywer gloei, of sou my trane ewig vloei? Nee, Here. Geen gebede en geen geween kan my red nie. Nie van hierdie verskriklike oordeel en haat wat u oor sonde het nie. Maar u alleen, u kan red. Jezus, U is vir ons tot rots geslaan. En daarom pleit ons by U, o Vader, laat ons nie verlore gaan. U Seun was ook daar aan die kruis van U verlaat. En daarom laat sy lyding sonder maat my tot heil wees. En tot krag en ons stryd teen hierdie sonde skuld en die sonde mag. O Vader,
Gee dat hier die woorde van waarskuwing nie by ons sal verby gaan nie. Maar dat ons die geleentheid sal aangryp om in Christus te wees en hom en in hom die volheid van u liefde te beleef. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ek gaan eers vra dat ons staan, dat ons ons geloof kan bely. En daarna kan ons daarop reageer deur vir die Here ook 'n blyk van dankbaarheid te gee met ons liefdegawe. Voordat ons staan, kom ons antwoord net eers hierdie vraag. Wat hou ons uit God se oordeelsvuur uit? En die antwoord kan ons gee deur ons geloof te bely. Kom ons staan.